Ons wacht nou voor die prikker. Toch gaan we. Baie stadig. Moenie ons studeerkamer judge nie. Ons gaan het nog dikker uit. Maar ek sal julle song, ek sal julle wys. Ons het tot 'n plan vir die floating shelf. Floating bookcase, scale 1 to 20. So there you go. En ek dink die papier het geprint. Welkom terug by my YouTube channel. So ek het op Instagram gesê, een van die eerste video's wat ek gaan doen is soos 'n Q&A of leer my ken video. Ek het vir julle gevra om vrae in te stuur en dit is wat ek nou gaan antwoord. Vraag 1, waar het jy groot geword? In die Kaap. My ma woon in Potchefstroom. Ek was in Noord-Kotteberg. Dit is letterlik net die ander kant. Hoe oud is jy? Ek is 24. Dit voel oud vir my, maar dit is seker nie. Op watter ouderdom het jy begin met daadwerk doen? Ek is op 15 geskout in Kanaalhoek, of all places. Toe het ek 'n kontrak geteken met IMG Models vir die grootste modelagentskap in die wêreld is. Toe ek 16 is, het ek skool verlaat, einde graad 10 en toe voltyds begin met daadwerk doen. Wat was 'n spesiale oomblik in jou loopbaan? Aan die einde van my graad 10 jaar op skool, toe is ek geboek vir die Prada campaign met Steven Meisel, wat die bekendste modefotograaf in die wêreld is. Ek het nie besef wat 'n big deal dit was nie, maar ek moes nog steeds swat vir my wiskunde eksamen. So ek het gesit en algebra doen langs die bekendste fotograaf in die wêreld. 'n Bietjie meer van 'n ironiese situasie. En 'n ander spesiale oomblik is toe Anna Wintour, wat die editor van Vogue is, gevra het om my te ontmoet. Wat was jou mees uitdagendste fotoshoot? Oh my word, daar was so baie. Maar een wat uitstaan, dit was vir Vogue Japan gewees. In hierdie groot studio in New York, en hulle het letterlik 'n woud gebou in die studio. Toe ons was hele paar modelle, ek was 6 of 7 modelle gewees. Toe bring hulle in regte wolwe en toe shoot ons met wolwe. Dit was net so crazy en dan na elke shot het hulle die hele woud oorgebou. So ek dink ons het soos 3 of 4 die oggend eers klaar geshoot, want die wolwe was moeilik obviously en dan moes een model letterlik lê op die vloer vir die shot en hierdie wolf sit soos by haar gesig. Ja, dit was crazy. Deel met ons 'n lekker runway story. Ek het hom gelukkig nog nooit geval nie, maar ek het al verskeie kere my naam op 'n plank geslaan. Maar dit gebeur daagliks, so dit is okay. Ek het vir Louis Vuitton gestap. Hulle het hierdie ongelooflike cool show of 'n hele cool set gebou. So die modelle, ons het hulle 'n trein gebou en ons kom in die trein in en die res van die show is basies die treinstasie. En ons kom in op die trein en dan moet jy uitklim en om die trein stap soos 'n U shape. So die ek klim uit as die trein aan my linkerkant, maar ek het 'n hoed op gehad en dit was so laag. So ek kon nie sien waar die trein ophou nie. So ek stap en ek weet ek moet nou links draai. So ek stap en toe draai ek links. Toe is die trein nog net daar. So toe het ek nog nie toe draai ek te vroeg. Toe ek soos dit stap ek net baie embarrassing. Enige advies vir iemand wat met daardie wil begin? Dit is 'n vraag wat ek nogals baie kry. Ek sê altyd seker wat om te sê nie, want vir my het dit net natuurlik oor my pad gekom. Ja, jy kan nie regtig 'n gesig vir radio hê nie. Kyk maar wat 'n agent sê, dit is hulle werk om modelle te scout en as hulle sê nee, dan ongelukkig is dit nee. Wat in jou lewe sê jy graag wou oordoen? Ek dink daar's iets wat ek sou wou oordoen nie. Ek weet nie of dit nou baie klisjé antwoord is nie. Baie mense het my gevra sou ek nog steeds die besluit geneem het om skool te verlaat op 16 en voltyds met daardie werk te doen. En ja, dit was moeilik en dit het verskriklik baie opofferings geverg en baie tye van alleen wees en uitdagings wat ek alleen moes aanpak en so. Maar as dit nie gebeur het nie, sou ek nie die mens gewees het wie ek vandag is nie. So ek is nie spyt oor daai ongelooflike groot besluit wat ek moes geneem het nie. Miskien al wat ek sou oordoen is my wenkbrauwe nou blik. Wat wou jy word toe jy klein was? Ek dink toe baie klein was wou ek 'n boer word, I think, as ek reg onthou. Later het ek gedink ek wil 'n joernalis word en ek
zou graag tale wou gaan swat en dan verder gaan in journalistiek. Wat is jou droomwerk? Enig iets met honde. Soos my droomding sal net wees. Ek het nou dag vir jou gesê, kom ons koop net soos 'n plaas of 'n plot en neem honde aan. As iemand my kan betaal om honde aan te neem, dan sê ek daar. Stuur in die job offers. Waar en wanneer het jy en jou man ontmoet? Dis 'n baie Afrikaanse ding. Maar ek en Seleet op Hartenbos ontmoet. Letterlik waar al die Afrikaanse mense gaan. Hy was toevallig in dieselfde hoërskool, hy was ook in Hoërskool Tygerberg, maar omdat hy 6 jaar ouder is as ek, het ons mekaar gemis op skool. Maar ja, sy ouers, it gets worse, sy ouers kamp langs my ouers. Dit is ons ontmoet het. Okay, hoe lank is julle al getroud? Ons is in Oktober 4 jaar getroud. Wil jy kinders hê? En as jy wil, wanneer? Ons wil definitief kinders hê, maar nie nou nie. Ons geniet nog die getroude lewe te lekker en soos ek vir almal sê, ons oefen nog net om die kinders te maak. Dis wat ons nou is. Waar sien jy jouself oor 5 jaar? Ek weet nie, dalk oor 5 jaar is daar 'n klein krulkoppietjie wat hier rondhol of net soos nog 5 honde. Hoopelik hier en hoopelik nog gelukkig getroud. Antwoord dit die vraag, I don't know. Wat is iets wat jou vreeslik irriteer? Een ding wat my mal maak, slegte tafelmaniere. Jy het 'n mes en 'n vurk vir 'n rede, so gebruik albei. Burgers kan jy met jou hand eet, pizza kan jy met jou hand, moet jy met jou hand eet. Chips kan jy met jou hand eet. Beste modeadvies wat jy al ooit gekry het? Keep it simple. Ek is so, ek is nie te bekommerd oor spesifieke trends nie, want trends kom en gaan, maar styl bly. Dis 'n goeie antwoord. Sneakers of hakke? Sneakers, obviously. My grootste vrees is dat ek nie 'n man gaan kry langer as ek nie. En Celeste 3 cm langer as ek. So ek kan anyone nie hakke dra nie, maar verseker sneakers. Of pantoffels is eintlik my antwoord. Watter aksessory het jy altyd by jou? Ek is nie 'n skoene mens nie, omdat ek is 'n size 8, so ek moet letterlik vat wat ek kan kry. Maar ek is mal oor 'n mooi handsak, so ek het altyd handsak by my. Ja, en gepraat van handsakke, iemand het voorgestel ek shoot 'n video wat ek wys wat 'n handsak is. So, kyk uit vir daai video. Beskryf jou persoonlike modestyl. Gemaklik. Ek is, dis nou seker ook 'n bietjie van 'n cheesy antwoord, maar 'n jeans en t-shirt girl. Ja, effortless en timeless, I guess. Beskryf jou huis styl of decor styl. Dit is baie Scandinavian of Scandi met baie sentimentele stukke ook. Byvoorbeeld die tafel wat gemaak is met my oupa se hout. Ons het selfs 'n grandfather klokkie wat een van die horlosies is wat hy gemaak het. Pas nie noodwendig in met my styl nie, maar dit is so skrikkelik sentimenteel. En dan hou ek van baie aardse tones. So comfy Scandi. Gunsteling Afrikaanse woord. Lekker. Wat is jou workout routine? Ek hardloop weg van my probleme. nee, ek joke. Ek doen yoga, pilates en ek gaan stap elke dag met my honde. Wel, Toto stap soort van, maar hy raak nou gesonder. Maar gaan stap baie met die honde. Wat sal jy aanbeveel as beginpunt met yoga lesse? Veral as jy skaam is in 'n groot klas soos by die gym. Jy moet 'n paar studios probeer. Gaan na yoga studio toe. Baie keer bied hulle beginnersklasse aan. Wat ek gedoen het is, ek het omtrent 2 of 3 studios probeer voor ek beland by die studio wat ek nou is. Gaan probeer 'n paar en dis is enigiets in lewe. As jy dit eerste keer probeer, gaan dit nie noodwendig lekker wees nie. En ek weet mense sê, "O, jy moet iets ten minste een keer probeer." Maar ek dink jy moet iets ten minste 2 keer probeer. Want die eerste keer is dit soos te overwhelming of jy stres te veel. Maar as jy iets vir 'n tweede keer probeer, dan kan jy dit reg inneem. So, as dit iets is wat jy wil doen, probeer dit ten minste 2 keer. Deel 'n bietjie een van jou gunsteling kinderjare herinneringe. Ja, ek het al baie op my Instagram gedeel dat ek verskriklik na my oupa was en hy was 'n boer gewees. So ons het baie naweke en amper elke skoolvakansie op die plaas deurgebring en daar het ons rondgehol tussen die beeste en lemoene en lemoene geëet. Lemoene en nartjies geëet dat ons letterlik na raak. Een van my gunsteling herinneringe is veral in die winter, so oor Paasnaweek of so, dan het ons elke aand dan my oupa kaggel gemaak en dat ons die hele familie in die sitkamer gesit en oupa stories vertel. Ja, en dat jy potte en potte tee opgedrink. Waar kom jou naam vandaan of het dit 'n spesiale betekenis? So ek is aan my ouma vernoem. My doopnaam is eintlik Katerina Elizabeth. Dit beteken peer.
Maar ja, my noemnaam is Katrein. Wat is die eerste ding wat jy soggens doen? Soggens bring Sleef my koffie in die bed en dan mag die honde by ons lê vir 'n rukkie. So dan kaddel ek met die hondjies en ek Instagram. Ongelukkig, ek is jammer, ek moet eerlik wees. Gryffindor, Hufflepuff, Slytherin of Ravenclaw? Obviously, Hufflepuff. Gunsteling series? Friends. Gunsteling fliek? It's Complicated met Meryl Streep. Little Women, Scent of a Woman en The Devil Wears Prada. Flieks wat ek oor en oor en oor sal kyk. Gunsteling boek? Toerberg van Etienne van Heerden. Kring in 'n Bos, Talia en Mathieu. The Trouble with Goats and Sheep. Watter skoonheidsprodukte gebruik jy elke dag? Sonblok, selfs in die winter. Een van die mense het ook gevra dat ek soos 'n vol video skiet van velsorg en make-up en so jy moet uitkyk daarvoor. Ek dink daar gaan sommer 'n hele paar wees. Beste skoonheidsadvies? Less is more. Ek dink eintlik hoe meer make-up 'n vrou dra, hoe ouer lyk sy. En moenie jou wenkbrauwe blik nie. Regtig asseblief moenie. Versamel jy enigiets? Ek en Celia versamel magnete daar waar ons saam travel. Hy wil nie ek moet magnete koop daar waar ek alleen was nie. Ek versamel ook klein bakkies. Ek het die hele kas vol way te klein bakkies, letterlik so groot. Van New York of Ierland of om wat mee te maak weet ek nie. Wat eet jy op jou pizza? Wat eet ek op my pizza? Ek vat altyd 'n bacon feta en avo pizza en ek sit altyd chillies op. Dan laastens, hoe definieer jy skoonheid? Ek dink skoonheid is iets wat van binne af kom en dit straal uit as jy gelukkig is met wie jy is. 'N Tipe van 'n selfvertroue het as jy kan gemaklik wees met jouself, dan sit 'n vrou wat regtig mooi is vir my, at least. Vra as op. Dis dit. Hit like, subscribe, adres daar klokkie wat ek dink 'n notification stuur of so iets, ek weet nie, maar doen dit alles en dan sien ek julle volgende week. Katrein moet nie weet hoe om te sit nie. Ek kan soos fake mis sit ook. Ek kan soos kom sit en dan sit ek mis. Weet jy baie het al my gebeur? Want dit is oh, okay, reën terug en dan soos okay, ek het my hore. Ek was seker gekom het. Okay. 'n Is dit Kirila daar? Hier vlieg verskriklik baie vliegtuie. Maar hoe was daai intro? Nee, dit sal nie. Hoe kan dit? As ek dit is. Chak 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 chak. Wat is dit? Lekker man, lekker. Ek weet nie eens of dit goeie advies is nie. Stay in school kids. Ek weet nie. My wenkbrauwe minder pluk. Nie dat ek het veel gepluk het nie, maar ja. Vraas op. Dis dit.